Kip, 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 klits, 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 korrel, korrel, kook, kook, kook. Hallo Motor! In vandag se kook-episode wys ek jou hoe maak ek droomys. Nou mag jy dalk dink en vir my sê, "Hi Korrel, weet jy nie van roomys nie?" Ja, ek weet van roomys, maar vandag wys ek jou hoe maak mens droomys. Die geheim is in die bestanddele. Roomys word gemaak van room wat van koeimelk gemaak is. Maar droomys word gemaak van pisang, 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 pisang. Kom kyk hoe maak ek dit. Water, al wat jy benodig vir hierdie heerlike droomys is 7 tot 10 ryp piesangs. Kom ons kyk of ek genoeg het. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Sjoe, ek het net genoeg. En 'n eetlepel kakaopoeier. Maar indien jy nou van 'n lekker donker droomys hou met 'n diep sjokoladegeur, kan jy meer poeier byvoeg as jy wil. Dis al. Nou gaan ons die piesangs skil en in skywe sny. Onthou, wanneer ons met 'n mes werk, dan moet mamma, pappa of 'n groot mens by wees. Of dit is natuurlik beter as hulle dalk sommer self met die mes sny. Ooh, kyk hoe heerlik lyk hierdie piesangs. Ek moet myself net in toom hou om nie dadelik aan dit te begin smul nie. Hierdie piesangs het ons nou in 'n houer geplaas en dan gaan dit in die vrieskas gehou moet word vir ten minste 8 ure of oornag. Dis sowaar die moeilikste deel van hierdie resep. 'n Mens moet wag. Uiteindelik is dit nou die volgende dag en kyk hoe mooi het hierdie piesangs gevries. Ons gaan dit nou in die menger gooi of mens kan dit ook in 'n voedselverwerker gooi en dan moet die masjien dit fyn maal tot 'n romerige wonderlikheid. Kom kyk. Sodra dit nou so romerig soos hierdie begin lyk, dan kan jy die kakaopoeier byvoeg en verder meng. Uiteindelik is dit nou gereed om te eet. As jy die eerste happie neem van hierdie droomys, dan weet jy hoekom sê ek, mens noem dit 'n droom. O, dis absoluut heerlik. Wanneer jy nou deftig wil wees of jy hou partytjie, Of jy sommer net vrolik by die huis, kan jy dit ook versier met suikerbolletjies en 'n glanskersie. O, hierdie is so heerlik. Dit laat my dink aan 'n draai roomys by die see. Jy moet dit probeer. En nou vir my smaak happie. Oef. Oei, dit maar in my gesig. Oeh, wow, dis absoluut heerlik. Ek het lekker saam met jou gekuier vandag, my mater. Asseblief, jy moet hierdie probeer. Totsiens, sien jou in die volgende kosvideo.